Kom ons gesels 'n bietjie verder oor die beginsel van beskikbaar wees om ander te help deur te saai. So 'n hoofstuk of wat verder as wat ons reeds oor gepraat het, kom ons by 2 Korintiërs 9 vers 6 tot 11. Nou hier is 'n hele paar verse en daarom gaan ek probeer om hulle net te lees en nie te veel ekstra te sê hieroor nie. Dink daaraan, wie karig saai, sal karig oes. En wie volop saai, sal volop oes. Dis doodlogies. Elkeen moet gee soos hy hom in sy hart voorgenem het. Nie met teensin of uit dwang nie, want God het die blymoedige gewer lief. En, luister mooi, God is by magte om aan julle alles in oorvloed te skenk, sodat julle in alle opsigte altyd van alles genoeg kan hê en volop kan bydra vir elke goeie werk. Daar staan ook geskrywe, hy deel uit en gee aan die armes. Hy bly altyd vrygewig. God wat saad verskaf aan om te saai en brood om te eet, sal ook aan julle saad gee en dit laat groei en julle vrygewigheid 'n ryk oes laat oplewer. Hy maak julle altyd in alles ryk genoeg om by elke geleentheid vrygewig te kan wees. In kort, as jy gesaai het, kan jy oes. En daarom is dit nodig om nie alles saad wat of alles wat jy kry op te eet nie, maar om te hou dat jy kan saad hê om te saai. Sorg dat jy saad het. Anders kan jy nie saai nie en ook nie oes nie. Kom ons loop mooi.